Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. En dit is Blou Maandag, die 6de November. Goeiemôre. Baie welkom by Stroom op. Kom ons gaan kyk gou na die nuus voordat ons na al die ander dinge kyk in hierdie bulletin. Die kernreguleerder moet nog terugvoering gee na die afhandeling van werk by Koerantopskrifte. Eskom skort beerdkrag gedurende die dag op tot verdere kennisgewing en cricket Virat Kohli skitter met die golf toe Indië Suid-Afrika afransel. Die nasionale kernreguleerder moet nog 'n verslag voorlê oor die onlangse afhandeling van die werk by die Koerantopskrifte kragstasie in Kaapstad. Die reguleerder het in Augustus vir Eskom gevra om bykomende ingenieursondersoeke by die stasie te onderneem. Dit was deel van die onderhandelings om die langtermyn bedryfslisensie met nog 20 jaar te verleng. Die minister van elektrisiteit, Julius Malema, het op 'n mediakonferensie uitgelig die bevindings in die verslag sal bepalend wees vir die volgende stappe rakende Koerantopskrifte eenheid nommer 2. On the part of Koerantopskrifte, all the work has been done now. On the part of Eskom, what is remaining is the regulator to provide, if you like, his feedback. And then we're still committed to ensuring that once we get the thumbs up from the regulator with regards to Unit 1, we will be in a position to take out the Unit 2 around the 25th of November. Eskom sê intussen beerdkrag sal van 5 uur vanoggend tot 4 uur vanmiddag opgeskort word, gevolg deur fase 2 tot môreoggend 5 uur. Hierdie patroon sal herhaal word tot verdere kennisgewing. Die kragvoorsiener sê die opskorting van beerdkrag hierdie week gedurende die dag is te danke aan verbeterde opwekkingsvermoë. Die minister van elektrisiteit, Julius Malema, het gister gesê 6 eenhede van verskeie kragstasies sal Woensdag en Donderdag weer in gebruik geneem word, wat tot meer stabiliteit in die netwerk sal lei. Die minister van Hoër Onderwys, Wetenskap en Tegnologie, Blou, het 'n brief van die Raad van die Studentefinansieringsskema Nuuspod geskryf oor kommer oor onreëlmatighede en swak beheer. Het volg op 'n ondersoek deur Hoogstens prokureurs. Nzimandi vra die raad moet aan hom 'n uitvoerige plan voorlê oor hoe hulle die aanbevelings in die verslag gaan instel. Hy vra ook 'n ondersoek na beweringe deur die voormalige Nuuspod bedryfshoof Andili Nongogo oor eise wat hy ingestel het teen die instelling. Die stad Ekurhuleni het beweringe dat hy randwater geld skuld ten sterkste ontken en sê hy het nog nooit betalings gemis nie. Die waternutsmaatskappy het verlede maand bekend gemaak dat Ekurhuleni hom 440 miljoen rand skuld. Die stad Ekurhuleni sê al sy betalings aan randwater is op datum. Hy sê hy is verbind tot die lewering van naadlose waterdienste as 'n topprioriteit. Die stad voeg by dat onlangse optrede deur Randwater ongelukkig hierdie verbintenis ondermyn het met onaangekondigde sporadiese waterontwrigtings wat gelei het tot beduidende infrastruktuurskade en toenemende frustrasie deur die publiek. Die Amerikaanse minister van Buitelandse Sake, Antony Blinken, sê die Palestynse owerheid behoort 'n sentrale rol te speel in wat volgende in die Gaza-strook gebeur. Hy het gister die Israelies besette Wes-oewer besoek om die president van die Palestynse owerheid Mahmoud Abbas te ontmoet. Meer as 11.000 mense is dood sedert die Israel-Hamas konflik verlede maand begin het.
Blinken sê hulle verwerp die eis deur Arabiese nasies vir die onmiddellike ondersteuning van 'n wapenstilstand in Gaza en sê dit kan Hamas in staat stel om te hergroepeer en Israel weer aan te val. Israel must take every possible measure to prevent civilian casualty. In my meetings with Israeli officials, I conveyed additional steps that they can and should take to do just that. Protecting civilians will help prevent Hamas from further exploiting the situation. But most important, it's simply the right and moral thing to do. Cricket, vir die wat dit nog nie weet nie, Indië het gister 'n oorweldigende oorwinning van 243 lopies oor Suid-Afrika behaal in hulle wêreldbeker groepwedstryd in Kolkata. Virat Kohli het sy 35ste verjaardag gevier met die 49ste 100-tal van sy eendag internasionale loopbaan en Sachin Tendulkar se rekord daarmee geëwenaar. Hy het 'n onoorwonne 101 aangeteken en Indië na 'n telling van 326 vir 5 gelei. Die Proteas is in hulle beurt binne 27.1 boubeurte, almal vir 83 uitgebou. Albei spanne het reeds vir die halfeindronde gekwalifiseer. Suid-Afrika se kaptein Themba Bavuma sê daar is baie dinge wat hulle uit hierdie wedstryd kan leer. The learnings, I guess the conditions, I think that's the biggest thing. I think the wicket played the way that we suspected it to play, but unfortunately we weren't able to adapt our skills accordingly. So potentially we could be here again for the semi-finals. We've got a proper look at the conditions. I think it will be up to us now to adapt our skills accordingly. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R18.26 teen die dollar, R19.58 teen die euro en R22.58 teen die pond. Bitcoin verhandel teen $35.107.02 en die prys van goud is $1,991.02 per fyn ons, terwyl die prys van Brent olie op $85.11 per vat is, en dis jou oggendnuus hier op Stroom op. Well, Themba Bavuma, you got that right, boy. For sucks fake. Wat 'n gemors. 83 lopies. En net ander dag, toe stof hulle vir Nieu-Seeland af. Ek verstaan dit nie. Ek verstaan dit nie. Hoe is dit moontlik? Die een oomblik slat jy vir Engeland, 1, 2, 3. Die volgende oomblik klap Nederland jou amper met 'n rekord nederlaag. Die volgende oomblik klap jy vir Australië, waka. Of Nieu-Seeland, Australië. Hier sien ek 83. Ek kan nie wag vir Arnaldo om te kom nie. Ek wonder wat sal daai Portugaans te sê oor hierdie cricket. Hoi, hoorie maar wag. Ja, ons gaan nou gesels. Ek is net hierna terug. Dan kyk ons gou na die sportnuus. Johan de Plooi wat vir ons so opsomming gee. Hou vas jou matras. Ons is nou terug. Tiger is hier agter my skouer, man. Daai een. Waar is hy nou? O, daar is hy. Daai een. Daar's Tiger, man. Vir die ouens wat wil weet. Ek's nou terug. Hou vas jou matras en vir Tiger.
Ons is terug, kom ons hoor gou, wat sê Johan de Plooi oor die sportnaweek? Dit is Sportnuus tyd. Goeiemôre, ek is Johan de Plooi. India het gister 'n oorweldigende oorwinning van 243 lopies oor Suid-Afrika behaal in hulle wêreldbeker wedstryd in Kolkata. Virat Kohli het sy 35ste verjaarsdag gevier met sy 49ste 100-tal van sy eendag internasionale loopbaan, om India na 'n telling van 326 vir 5 te lei. Die Proteas is toe binne 28 balbeurte almal uitgebal vir net 83 lopies. Die goeie nuus is dat albei spanne reeds vir die halfeindronde gekwalifiseer het. Suid-Afrika se afrigter Rob Walter sê India was die beter span op die dag. To be fair, just a day that we were outskilled really. I didn't feel that was a 320 pitch. They obviously got off to a flyer. I thought we pulled it back nicely. I thought Kesh have bowled beautifully today along with KG. And yeah, 320 was too much on that deck, and then from a bowling point of view they put us under pressure right from the word go. Couldn't claw our way back in, and as I said, just got outskilled on the day. Tennis wêreldnommer 1 Novak Djokovic het sy rekord by die Parys meesters verbeter nadat hy vir Grigor Dimitrov in die eindstryd geklop het. Die Serveer het die Bulgaar met 6-4 en 6-3 verslaan en daarmee die eerste speler geword om 40 meesters 1000 titels in te palm. Dit is die 36-jarige se 6de titelverjaar. We both were quite tight at the beginning and could see that he was running out of gas a little bit, myself as well, but I somehow managed to, find an extra shot over the net, and I think match was closer than the scoreline indicates, but, another amazing win for me, so I'm very proud of this one, considering what I've been through this week. En die Red Bull renjaer Max Verstappen het van die begin tot die einde oorheers toe hy die Braziliaanse Formule 1 Grand Prix gewen het, met 'n rekord 7de oorwinning van die seisoen. Lando Norris van McLaren was tweede geweest, terwyl Fernando Alonso van Aston Martin voor Red Bull se Sergio Perez kon bly om die 3de plek op die podium te kry. En dis jou jongste sportnuus. Dis Johan de Plooi. Met die sportnuus. Hoorie so ek wel lekker giggel, as hulle so ernstig probeer verduidelik, wat verkeerd kon gegaan het, in 'n wedstryd soos gister. Ek voel net, hoekom kan hulle nie maar net sê, ek wil amper daai woord sê. Sorry maar, stop gefok. Sê dit maar eerder maar raar, om so ernstig te probeer verduidelik, dit is wat kon, is nie by die bed reg gekom nie, en hulle het ons vastgepen, en so, hulle het ons opgevak, man, klaar, finies, kafrikimpies, gaan ek jou wonde, en klim weer op die perd, ja, hey, maar dis 'n vredeval, man. Dis 'n geweldige vredeval, 83 lopies. Ek alles cringy binne my, net om daaraan te dink. Net om daaraan te dink. Nietemin, hier is Blou Maandag, die jalles los hier, in hierdie enkele huishouding van my goeie genigte. Dis die walms van hel en alles anders wat los is vanoggend in hierdie plek. Net so 3 minute voor 7 sê, maar ek het nog nie weer koffie gehad nie, man. Nou, as net 3 minute oor, nou hardloop ek, sit die ketel aan, hy het daarom nou mos gekook, so hy gaan nie te lang vat nie. Wag vir hom om te kook, en terwyl hy besig is om kook te maak, sien ek maar, daar staan 'n kosbakkie, daar by die wasbak. En is vreemd, want my huis is veronderstel om silwer skoon te wees, ek was nie hierdie naweek nie, niemand het iets geëet, of, wat soek die kosbakkie? En ek maak die kosbakkie oop.
for suck's sake, man. Dit was nie lekker nie. Bakkie maalvleis, wat ek in die yskas uitgehaal het vir een of ander rede en buite vergeet het oor die naweek. Mense, dis 'n reuk wat, ek weet nie wat noem mense om nie, maar dis soos 'n ontploffing. Maar nie 'n ontploffing nie. Nie soos 'n, dis asof dit in stadige aksie gebeur. Jy weet soos daai mushroom van 'n kernbom, wat so in stadige aksie uitbol en 'n klimaks bereik as die twee punte by mekaar sluit en die hele bol se vakuum vasgevang word en iemand 'n gaatjie daarin prik en hy trek op die wieke van alles wat reuke by mekaar maak. Hier in jou neusvleuels op. Tot hier binnekant, aan die binneste kant van elke liewe breinlop, wat reuke registreer. Ek weet nie hoe die hel gaan daai reuk hier uitkom nie. Maar nou besef ek het nie tyd om vir myself aandag te gee en jammer te kry oor hierdie reuk nie. Dis 7 uur, ek moet hol. Nou gryp ek my hemp daar oor die bank hang, want ek het 'n teehemp aan waarmee ek gesit en werk het. Gryp my hemp en ek druk so op om my arms deur te druk. En toe ek so deurdruk, wap! Toe slaan die dakwaaier my. Net daar op my skouer sal jy die merk sien. Die lyk vir my is daarmee so sigbaar nie. Daar is hy. Ek's nou terug. Ons gaan Landbounuus toe. Dan gesels ons nou verder. Ek's terug, kom ons kyk gegaan na die Landbounuus en luister hier, mense. Het jy geweet dat ons nou al Nieu-Seeland se gat 3 keer hierdie jaar geskop het op 'n baie duidelike manier. En dat ons eintlik al in Junie wêreldkampioene geword het na 'n kompetisie teen Nieu-Seeland. Dankie Sharon wat hierdie brokkie vir my gestuur het om my te herinner hieraan, maar julle sal onthou, die van julle wat op die nuus is, maar die van julle wat nie altyd so op die nuus is nie, in Junie het die 2 Suid-Afrikaanse skaapskeerders Bonelli Rabela en Swelamakosi Mboweni wêreldkampioene geword toe hulle in Skotland met die lauwere weggestap het in die Golden Shears wêreldkampioenskap in Skotland. Toe het hulle al die voorspel gelewer vir daardie slagting
in Parys ander dag. Dis nou 'n lekker brokkie nuus om herinner te word daaraan, man, maar dit is toe nou daar in die Junie rond gewees, Skotland gewees, minstens 30 lande het deelgeneem aan die kampioenskap. Hier daar's lande soos Amerika, Noorwe, Engeland, Switserland, Pole, Spanje en Australië. En ons twee manne het hulle skape in 13 minute en 14 sekondes en 13 minute en 54 sekondes afgeskeer, en hulle het ook in die spanafdeling vir Nieu-Seeland en Wallis korte mette meegemaak. Kom ek wys gou vir jou 'n foto van die twee manne wat so behendig is met 'n skaapskeer. Nou moet ons nog net die skaap steek. Nee man, ek bedoel die skaapskeer. Die sak. Nee man. Magtig. Allemagtig man. Daar's ons manne. Bonili Rabili, Swela Makomkosi Mboweni. Ons twee skaapskeerders. Lekker manne, lekker. Dis lekker goed om weer daaraan herinner te word, sommer so in ons landbounuus vanoggend. Nog 'n stukkie landbounuus. Vrystaat Landbouinisiatief laat veediewe wakker lê. Die private veediefstal ondersoekersinisiatief vir die Vrystaat het die afgelope 4 maande uitstekende resultate behaal met die herwinning van gesteelde vee en die inhegtenisneming van vermeende veediewe. Sedert 1 Julie is 241 skape en 98 beeste ter waarde van 1,5 miljoen rand herwin. 14 mense is in hegtenis geneem in 6 veediefstalsake en daar is op 4 voertuie en 1 sleepwa beslag gelê. Jakkals Leroux, voorsitter van die Vrystaat Landbouunie se landelike veiligheidskomitee, sê die inisiatief is begin omdat gevalle van veediefstal onaanvaarbare vlakke bereik het. Dit het duidelik geraak dat 'n gemeenskapsinisiatief nodig gaan wees om te help om dinge om te keer. Dis 'n lekker goeie stukkie nuus daar uit die landbouwêreld uit. En dan net so 'n lekker stukkie goeie nuus, die kry ek by Wandile Sislobo, die landbouekonoom. Hy laat weet op sy Twitter-rekening, Suid-Afrika het 61.873 ton se mielies verlede week uitgevoer. Van hierdie klomp mielies is 49% Japan toe, 23% Zimbabwe toe en die balans na buurlande in Afrika toe. Hierdie syfer bring Suid-Afrika dan sy totale uitvoer by 2,18 miljoen ton buite seisoense uitvoere. Ek wil net gou kyk, hulle sê hierso, exports at 2.818 million tons out of the seasonal export forecast. Hulle verwag nog so wat 'n miljoen ton se uitvoere. Hulle het dit geskat op 3,33 miljoen. So, daar's mooi goed wat gebeur. Ek sien in die vrugtebedryf ook, is China besig om ook 'n klomp goed by ons te koop. So, ou moet ook nou nie meer te vinnig vir China afskiet nie. Mense, as ons kan geld maak, moet ons geld maak. Ons moet nie vra met wie maak ons geld nie.
Annemarie buitendag wat sê, nou kry ek 'n klap van 'n favourite fan af. Lekker, Annemarie. Dis ons landbounuus. As ek terugkom, dan kyk ons gou na die koerante. Lekker lag ek nou vir Sanet de Lange. sy sê, wat noem jy? Vra, wat noem jy? 'n Slang wat in die staatsdiens werk. Sy sê, jy noem hom 'n luislang. Wat noem jy 'n slang wat te veel dagga rook? Hy's 'n boomslang. En wat noem jy 'n slang met seksuele afwykings? Jy noem hom 'n skaapsteker. Lekker Sanet. Dis lieflik. Dis lieflik. Luister, kom ons gaan kyk na die koerante, want ek wil nog by die hoofnuus uitkom, voordat ons vriend Arnaldo hier opdaag, en ons met hom sport gesels. Jy weet mos, hy Arnaldo kan nie ophou gesels nie, man. Business Day berig die tesourie se voorlopige begrotingssyfers dui op 'n selfs groter tekort in Februarie. Die koerant skryf, daar sal meer inligting na vore kom wanneer die begrotingsdata vir Oktober op 30 November gepubliseer word. Beeld berig die minister van elektrisiteit, Gosihenso Ramagolpa, sê dis onmoontlik om 10.000 skole landswyd van beurtkrag vry te stel. Hy sê dit was bloot toevallig daar nie tydens die Wêreldbeker rugby beurtkrag ingestel is nie. Ag, weet jy nie. Jy weet die maak moegoes. Ek vat 'n slukkie kaptein se moer. Die koerant skryf ook die RSG-joernalis SD de Klerk en 'n kollega aan Manay Eckhart is Saterdag deur 2 vermeende rowers in de Klerk se huis in Melville, Johannesburg oorval. Ek ken vir SD, ek het saam met haar gewerk. Hulle is nie beseer nie en die rowers is met juweliersware en elektroniese toerusting daar weg. Jammer om te hoor, SD man, sterkte vir julle. Soweto berig studente wat nie betydsel NSFAS toelaag ontvang nie, klaar dat hulle honger ly op kampus. Die fonds het sy verskoning aangebied vir die laatbetalings en die Citizen skryf die DA bevraagteken Johannesburg Stadsraad se 10-jaar plan om 2 miljard rand te bestee aan die herstel en die opgradering van sy kantoor in Metro Center. Vrystaat, Volksblad in Bloemfontein, hy dieselfde hoofberig as Beeld oor die skole se kragpenarie. Tweedens sê die koerant nuus oor die 13-jarige lemnaler van Wesselsbron, Siphiwe Ditsaba. Die burger berig ook oor Ramagolpa se standpunt oor beurtkrag by skole. Dan skryf hulle oor 'n Boland Rugby Unie skeieregter Lee Bekes, wat die lewe van Lindsay Eksteen van die Robertson Rugby Club gered het, toe hy tydens 'n wedstryd 'n toeval gekry het. Cape Times skryf 'n regter het die polisie geprys omdat hulle daaraan kon slaag om 'n transito rooftog te vnuik, en berig die polisie het geen leidrade nadat die liggaam van 'n vrou naby die hawe gevind is nie. Gebega the Herald berig die geskorste stadsbestuurder van Nelson Mandela Bay, Ngotolo Ngwasi, het 'n aansoek in die hof gebring om haar skorsing op te hef. En dan skryf die koerant ook 'n ernstige weerwaarskuwing is oor die naweek vir die Oos-Kaap uitgereik.
KwaZulu-Natal Daily News publiseer vandag 'n eksklusiewe onderhoud met die uitvoerende hoof van toerisme KwaZulu-Natal, Sibusiso Gumbi. Hoe so 'n onderhoud enigstens eksklusiewe waarde kan hê. Namibië, Republikein, berig Namibië se sonkragbedryf is besig om vinnig te groei, so vinnig dat tot 50% van die elektrisiteit wat daagliks in die land gebruik word, binnekort deur die proses verskaf sal word. En tweedens skryf die koerant, die soeispit seremonie van die Hilron Ushevela projek op die plaas Bloemhof naby Arnaldo vind vanoggend plaas. En dit is jou koerantnuus hier op Stroom op. Net hierna is ek terug. Dan gesels ons gou hoofnuus. Ek wag nog steeds vir ons vriend Arnaldo. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for you vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Ek is terug en hier is my vriend Arnaldo. Sit. Arnaldo, môre. Het jy jou neus toegedruk? Vir die vrot maalvleis. Sit so lank, ek handel gou hierdie hoofnuus af met die mense, en dan, hier's twee saakies wat ek met julle wil bespreek. Die een is, en jy kan saamgesels, weet jy wat, as ek so skuif, nee, dan gee ek vir jou microfoon, en kom ons kyk, as ek so maak, nee. Hallo. Môre Isak. Môre almal. Haase, ek het jou, maar ag die mense weet mos nou lankal ek is rond man, ek hoef nie so agter daai ding weg te skuif, ek kan maar nog agter toe skuif. Ek is fyn Isak. What the hell? Wag, ek vat 'n slukkie kaptein se moer, hierdie koppie beker, nee. Ek wil nog 'n plan maak. Want dit is die mense van, wat is hulle naam nou weer? My goeie genigtig, het was nou net in my kop. Ek gaan nou vir jou sê, gaan ons nou die hele dag wag vir jou? Ek gaan dit wag, wat 'n slukkie. Vertel van die koppie. Ons gaan nou, kom ons gesels oor hierdie saak. Luister hier, wat sê jy hiervan Arnaldo? Ons ou vriend Julius. Juju baby, het nou alweer die mense kwad. Want hy sê, die Springbok moet val. Lekker hoofnuus daar op Netwerk 24, maar elke ander koerant. Nou vra die mense hier vir my, maar wat gee julle ligtyd vir die ou man? Ja, as ons ophou om ligtyd te gee vir die ou, sê hulle vir my, dan sal hy stil word. Maar wat hulle nie verstaan nie, is sodra ouens soos Julius stil word, wat het ons dan, wat se werk gaan ek dan nou hê? Ja, dis dieselfde oor die sport. Nou is die wêreldbeker rugby oor en nou, wat het ons oor om te praat? Ja, hierdie is nou sit ek en ek dink, waaroor gaan ons gesels vandag? Maar, ja nee, ek het ook, Juju's girlfriend, wat sy klein mannetjie? Hy het ons ook in parlement gepraat. Hy het so aangegaan, ek het daai hele ding gehoor en ek het net gelag. Maar ek meen, as jy sê vir my, die Springbok moet weggaan, maar as hy sê die land is syne, so dan is die diere ook syne. Al die land is mos Malema se. So hoekom vat hy dit nou uit op 'n Springbok? Ek meen dit het niks te doen. Die land en die Springbok is mos hulle sin. Hoe kom jy wat dink julle? Dink julle Malema
Ek weet ek praat. Ek trek net julle been. Ek weet natuurlik wat die antwoord gaan wees. Maar ja, sê Malema, die Springbok is 'n simbool van apartheid. Jy kan die video gaan kyk, ek het hom gelaai op 'n Nuuspod, vroeg vanoggend al gelaai. Gaan kyk hom, ek het daai stukkie uitgehaal, wat hy praat oor die Springbok en wat sy motivering daarvoor is. Hy sê, maar ek gaan nou my verkykbril moet opsit, want ek sit nou so 'n bietjie ver. Hy sê die Springbok is 'n simbool van apartheid. Jy kan nie sê sy verwyder apartheid simbole en die naam Springbokke. Die Springbok embleem en die klere word gehandhaaf wat in apartheid deur die mense gebruik is. Nee. Toe ek gaan kyk na 'n geskiedenis, maar net so vinnig, 'n kort geskiedenis van die Springbok. Ek kom nou net daar. Daar is hy. The Evolution of the Springbok Emblem. En julle sal onthou, die weet ons nou uit die vroeër geskiedenis van die Springbok uit, is dat die embleem met sy ontstaan gehad daar in 1906, toe die Springbokke Engeland toe getoer het. En dit was een van die eerste media oefeninge wat 'n Springbok span nou sou uitvoer, want hulle besluit toe, kyk hierso, hulle gaan nie die media vir hulle 'n naam gee nie. Hulle gaan hulle eie naam kies. En dis hoe die Springbok toe ontstaan het. Hierdie bril wil ook nie werk so ver nie. So eintlik 'n baie clever media move gewees. En toe het hy nou verander daar in 1937 tot 1962 na die bok toe wat ons ken. Maar daar is baie interessant hoor. Ja. He says the first Springbok colours were created during the 1906-07 tour of Yes. the Northern Hemisphere when Captain Paul Roos decided that the team needed to create their own emblem and nickname to prevent the British press creating one for them. Yes. So dit was een van die vroegste media spins in Suid-Afrikaanse rugby gewees. En ek meen as jy al die lande sien, is ek meen die Portugese het nou, they call the wolves, los lobos. So elke land, die Engelse is bulldogs, want hulle lyk soos bulldogs, maar en dan het jy, al die lande het mos dier in hulle ding. Ja. So miskien was dit die begin van al hierdie goed, maar hoekom, wat sê jy Juju, wat wil jy nou opsit, want ons soek 'n dier op daai ding. So ek vra vir jou, wat soek jy? So kyk, dit het nou ontwikkel daar, 1963 toe hulle die bal bygesit. Weer terug na die bok, die Springbok toe, en toe in 1992 as 'n soort van 'n rekonsiliasie. Ja, daar die Protea ingekom. Kom die Protea toe in, want hulle wou toe mos nou verander na die Protea toe. Maar Nelson Mandela het toe nou ingegryp. En die bok is toe nou behou. En so het hy toe nou weer ontwikkel, hy toe nou verander, laat hy na regs toe spring, met die bal in die Protea daar, toe die bal weggeval in 2003. In 2009 het hy toe net die Springbok geword, nadat die parlement besluit het die Protea is die nasionale simbool. So nou verskyn die Protea op die een kant van die trui en die Springbok op die ander kant van die trui, en dis nou waar ons vandag is. En ek dink 'n mens moet twee goed hier in ag neem. Die een is, as ek gaan kyk na die ontstaan van die embleem, dan is daar niks polities daaraan nie, want
Apartheid was nog nie eens 'n werklikheid in 1906 nie. Dis niks. Ferdi Cornelius sê die naaste wat Malema aan 'n Springbok kom is op 'n R1 stuk, muntstuk in sy hand het. Well done there, Ferdi. Daai is 'n goeie. Maar nietemin, daar het Julius alweer die land aan die praat. Kyk, hy's goed daarmee. Hy's baie goed daarmee. En lekker. Maar weet jy wat, nee? Mense ontspan. Julius Malema het geen invloed. Maar geen invloed op hierdie soort besluite nie. En ek dink as jy vir Siya Kolisi of Monabi of hulle vra, wil jy vir die Proteas speel of wil jy vir die Springbokke speel? Ek meen elke kind, even whatever race, creed or religion you are, whatever you want to be a Springbok, that is what you strive to be. That's the only thing that matters, is to play for the Springboks. Now, it just doesn't have that impact for me when you say, well, hierdie naweek gaan ek die Proteas watch. Come on. Teen wat is die Argentinians? Dis ook 'n leeu, dis nie 'n leeu, maar the Jaguars. So the Proteas are going to play against the Jaguars. Hoe klink dit vir jou? Dis nie eens rugby daai nou, man. Come on. That's more like a knitting competition. But anyway, so we move on. Het jy gehoor ons in die Skaapsteek kompetisie Ek wou jou net sê, ons het New Zealand en ons het hulle in die cricket gewen, die wêreldbeker, en dan die Skaapsteek. Wat sê jy? Skaapskeer. My Afrikaans is luister hier so, dis amok designs wat hierdie bekers maak. Ek is so jammer, dat dit my net vir 'n oomblik ontgaan. Net voordat ons oorgaan na die sport toe, Arnaldo, ekskuus, ek weet jy moet gaan hamburgers maak en sulke goeders, nê? Ek het gister by jou Malalaan plek verby gery. Ek dink jy moet ryk word daarso. Met al daai trokke. Nee, dis baie stil. Met die pad werk en nou is dit eintlik it's a bit stressful, but ja. Maar as jy dan nou deur Nelspruit en Malalaan ry, stop asseblief by die enigste ding wat ek ryk is hierdie mismeet. Maar in elk geval. So, nou ja, kom ek gaan kyk. Kyk, luister die mense, in elk geval, nee, ek kan jou guarantee, die Springbok sal nooit verdwyn. Nooit nie. Want niemand, ons is al so in dit in, nee. Al verander, al sê hulle iets amptelik daarvan, gaan ons nooit ophou om die Springbok te gebruik nie. Ons is Springbokke. 100%. That's it, man. Chill julle boude. Ons gaan niks anders, ons is Springbokke. Luister hier, en dan wil ek 'n ander ene, dankie vir Senet wat my aandag daarop gevestig het. Hier's 'n ander stukkie Twitter nuus wat ek gou met julle wil deel. En dit gaan oor hierdie video, laat ek hom net vir jou oorplaas. Daar is hy. Ek gaan hom groter maak en dan vir jou speel. Kyk baie mooi hier 2/3 in die video in wat gebeur. Kyk, maar kyk mooi, hoor. Ek sê vir jou sê, maar kyk of jy gou kan sien. Nou kom hy. Kyk dan. Het jy gesien? Ek gaan het weer speel. Kyk nou. Gotcha! Gotcha, Cyril, jou vrymesselaar. Nee, ek spot. Daar's 'n ou wat vra. Luister hier so, Louis Nel, hy sê, I sincerely hope this is a deep fake and not Cyril scanning his right hand. En nou kan jy vir jouself indink wat mense besig is om te sê van daai scan net nadat hy van Frankryk af teruggekeer het. En al die samesweringsteorieë wat daarmee saamgaan, en die mense se video's kry duisende views. Want hulle het Cyril ontbloot as 'n Oppenheimer of 'n Rupert of 'n
geheime orde van die beterweters en so aan. En sy net het toe gevra, ek moet net so 'n bietjie ondersoek instel en kyk wat hier gebeur. Mense, en hierdie video is nou die tipiese bewys van waarom jy op hierdie nuuskanaal gaan streef ek nie, ek wil graag views hê. Maar die doel van hierdie nuuskanaal is om nuus en ware nuus en so naby as moontlik aan die ware nuus vir jou te gee. Ek gaan nie, ek doen nie fake news nie, ek doen nie drog nuus nie, ek doen nie samesweringsteorieë nie. As ek nie ten minste 'n knypie harde bewyse het vir iets, dan gaan ek nie 'n storie daarvan maak nie. Behalwe in 'n geval soos hierdie, om vir jou die regte antwoord te gee. Mense, kyk gou as ek die volgende blad oopmaak, nê? Wat sien jy daar? Hou net vas. Kan jy sien wat daar is? Wat sien jy alles daar? Kom ons kyk byvoorbeeld na daai enetjie. En so kan ons aangaan. They were just checking if he's alive, because hy is nooit, ons hoor van hom nooit net as hy wêreldbeker wen, ek meen. Wat ek vir jou probeer sê is, pas op om meegesleer te raak deur drog nuus. Cyril het nie 'n plaatjie in sy hand wat gescan is, omdat hy deel is van 'n geheime wêreldorde nie. Mense, man, plak daai idees nou in julle asblikke. Die lewe is kompleks genoeg soos wat hy is. Moenie dit meer kompleks maak nie. Ons leef in 'n bedeling waarin dit bykans onmoontlik is om so iets soos 'n geheime orde te kan handhaaf sonder dat ek en jy iets daarvan weet. Daar's te veel mense wat van skinder hou, soos joernaliste, wat maak dat ons sal nie, daar is nie so wêreldorde. En as jy nou vir my wil kwaad wees omdat ek jou wêreldorde afskiet, ag, by all means. Ja. Check the worry in my eye. Moenie vir julle laat meesleer nie. Al wat hy gedoen het, hy het sy temperatuur gemeet, hy het van 'n ander land af aangekom in Suid-Afrika. Dis al wat gebeur het. Okay. Nee, ek sê nie, Senet, ek dink nie jy het so gedink nie. Ek is baie bly jy het vir my die op die storie gewys, maar die kommentaar onderaan was van so aard dat baie mense dink dit is een of ander samesweringsteorie. So nee, ek is baie dankbaar vir die wenk wat jy my gegee het, en die geleentheid om net vir mense te wys, luister hierso, moenie so mal raak nie, man. Die wêreld is eenvoudiger as wat jy dink. Luister hier, ons gaan sport gesels, nou, net hierna, dan gesels ons gou met mekaar oor wat in die sportwêreld aangaan. Daar is hy. Iemand wat sê, ek moet maar my kop onder die sand druk. Mense, ek gaan nie met julle stry oor die lewe is te kort. En daar's goeders waaroor jy nie stry nie. Jy stry nie oor twak nie. Ek sien boetmandjies gaan net 'n bietjie op daar asseblief. Na boetmandjies. Boetmandjies. Nee, af kom terug. Hy is net ja. In elk geval, boetmandjie sê hy dink daar's hy.
Isak, as ek reg kan onthou, het Dr. Louis Laat die Springbok embleem geregistreer as 'n trademark. En dis mag dit nooit verander word nie. Dis 'n goeie punt daai, ek onthou iets van daai aard. Ja, maar ons gaan definitief daarin check. But let's talk sport, because I can tell you now we're running out of time. I didn't come here to talk about how we scan the president and how we do, you know what, I got burgers to go cook. Ja nee, ek wil praat oor die golf hierdie naweek. Erik van Rooyen het in Amerika gewen. Hy's 'n Suid-Afrikaner. Maar kom ons maak eers die cricket klaar. Nee, ons gaan, dis die laaste punt. Okay. Die golf het Erik van Rooyen so trots op hom. Hy het in die seniors het Patrick Harrington gewen. Erik van Rooyen has been knocking on the door for a while. Hy's 'n goeie speler, baie talentvol. Ek's baie trots op hom. Well done to Erik. Dis in Amerika in die PGA what a goal. Ja, Verstappen weer nog 'n een. Hulle is nou they drew with Mercedes with the most met die meeste Formula 1 wins in a season gister. Well done to Verstappen. En ek het so 3 dae later jou grap verstaan oor Verstappen. Okay, nou, het my sommer confused. Ek dink nou wie is hierdie Verstappen wat in die rugby speel? Nou die rugby toe, ek wil net een ding noem. Okay. I've been listening and watching everything and the All Blacks are all talking about how the ref was bad and how they've been done in and everything. Nonsense. Absolute nonsense. I still stick with the fact that the referee was a great referee. If the All Blacks didn't kick to touch twice or 3 times, they literally would have beaten us by 11 points. So they took bad decisions, and now they're blaming everything else on top of it. So you know what? We won by 1 point. Well done to the boys. You want to go to the cricket? I see we've only got net so 'n bietjie voor dit. Nee, moenie worry nie. Ek is alright. Ontspan. Chill your bode. Net oor die skeieregter. Daar's party mense wat 'n video of 'n ding in die rondte stuur wat die skeieregter dan nou kon sês op die veld sou erken het dat hy 'n fout gemaak het en dat hy die wedstryd geswaai het en so aan, maar dit is ook nie die waarheid nie. Wat hy op die veld gesê het en daar is videomateriaal daaroor is om te laat verstaan, luister hierso. Ek neem die besluite hierso. Nie jy nie. Yeah, ek is die skeieregter. 100%. And that man would never ever sway. Dit is hoekom ek so gelukkig was dat hy was in die finaal, want hy's eerlik, hy's fair. He blows it as he sees it, like any referee. All referees make mistakes. And our problem is, and there's a lot of institutions that are having the same problem, but with referees, with the way that we molest them, and maybe not molest is the word, but the way we attack them and we're going on, referees are becoming less and less and less. Literally, South Africa, name me 5 great referees right now. When in the old days, you could name 5. Ons het nie meer nie. 100%. Ons het baie groot probleem. Niemand wil 'n skeieregter wees, want they get life threats, they get everything, and why would you want that kind of, because 90% of the referees don't do it for the money, they do it for the love of the game. There's not big money in refereeing, let's be honest. I don't believe that. Ons het in 'n stadium, dink ek, kon ons iets soos 3 skeieregters in die enige skeieregter. We had brilliant referees out of South Africa. Ons het nou een vir my. Ek praat nie bad oor die ander referees in die land asseblief van my nie. But why did we only get one together? But if you're not a team, you're not a team. Correct. En dis die ding, as die mense wil nie referees word. En dis nie net in rugby, dis in enige iets. Ek meen in soccer nou, as jy nie they chase you off the field and man. En dit gebeur hier in Suid-Afrika laas jaar in 'n PSL game toe jaag hulle die ou rond die stadium en alles. Come on bro, you asked me to referee the game, I blow it as I see it. We used to when we were lighties, when we played soccer, we had a referee, a Portuguese guy. He used to referee with a gun on his hip. And we all knew it, so we didn't give him nonsense. En dit was die ernstige waarheid. Ek onthou dit, ek was baie jong. En ons was, ek het gehoor net, check hy referee, hy het een op sy hip. And we have to feel sorry for the referees. and that we have to do. And this World Cup, the way they, the French crowd, I cannot believe how bad they are. I'm going again. I don't have a French friend. I don't.
I don't, and I don't want one. Djokovic was playing in France, in the Rolex this weekend. Hy was so geboe, nee. En elke, maar hy was af in 3 wedstryde. Hulle het hom geboe dat hy wen. Hulle verstaan nie, hulle lig hom op. They should say well done and clap and they lose the match. And he was so tactful afterwards by saying to the crowd, wonderful, the crowd is wonderful, but with a smirk on his face. Medvedev on the other end, the Russian, hy het hulle die middelvinger gewys. Genuine. Hy het afgeloop en net vir hulle die middelvinger gewys. Ek's baie jammer. Beautiful country, but wow. Dit laat my dink, vroeger jare toe ek nog aan Johannesburg gebly het, my broer was in Help Mekaar hoërskool gewees. Goeie rugby speler gewees. Hy het Kruiwenweek, Transvaal Kruiwenweek 2 jaar gespeel. So ons is al agter hom aan om te gaan rugby kyk. Oral in Johannesburg, waar ook al in die land hy gespeel het. Maar ek onthou altyd as jy na die Burger Hoërskool toe gegaan het, daar in die Wesrand, dan gaan jy nie ongewapen nie. Want 'n wedstryd teen die Burger het altyd ontaard. En 'n klomp ouers wat op die veld gehardloop het en either die skeieregter gebliksem het of die spelers gebliksem het. Nou, Sjoerd, ek het, dit laat my ding aan Union, ek het vir Union vir 'n paar jaar, vir 'n jaar of 2 gespeel. Ek was nog 'n laaitie, nie rugby, maar sokker. Ja. En ek was 'n laaitie, toe kom ek deur skoolvakansies, toe vat my pa het gesê, jy gaan nie sokker in Johannesburg speel, is te rof hier so. Ek sê, man, pa, they've asked me to play, I'm 16 years old, toe gaan speel. Ou het my gejaag met 'n 280 ZX Datsun op my field. Ek het in my pa gehardloop in die pa se kombi ingeklim en weggejaag. My pa sê, jy sien, ek het jou vertel, jy moet nie nou. En ek ken die ou goed, as 'n Portugese ou toppie. He used to be the owner of Top Club. And he chased me with his green 280 ZX on the park. So he was so gross. Ek het vir Union gespeel in die 2 jaar net voor hulle met Alberton, of 'n jaar net voor hulle met Alberton saamgesmelt het. Hulle het besluit Union het nie meer genoeg spelers hier, toe smelt hulle met Alberton saam, maar ek het vir Union gespeel. En yes, ou Matta, ek het daar geleer, wat is rugby, nee. Ek is flank, en nou sê ek heeltyd hier in die 2de span, dan 3de span, 2de span, dan 3de span. En ek kry dit nie reg. Ek's vinnig en ek is lekker, maar kry dit nie reg om in die 1ste span te kom. En toe eendag, toe gee hulle vir my kans om proewe vir die 1ste span te speel. En daar so 'n kort losskakel, maar hy's kort, man. So 'n fris mannetjie wat jare al klub rugby speel. Kyk, daai ouens wat jare klub rugby speel, nee. Daai ou kom aangehardloop, nee. Ek is die laaste vesting vir een of ander rede. Het ek in die laaste vesting, miskien was ek omfiks of iets, maar ek was nie waar ek moes wees nie, maar ek was daar, ek kon hom duik. En toe hy aangehardloop kom, al wat ek moet doen, is om onder hom in te gaan, sy beentjies mooi by mekaar te maak, en om te laat kantel. Vir saksfyk, Arnaldo. Daai ou se kort bene tref vir my teen die kop, nee. Dit skeer my arms van my lyf af. Dat ek daar lê asof ek getackle is. Johannesburg se klapspelers, nee, is harde, dat jy vir wit is, en daai ouens, nee, hulle het sommer ore afgebyt. Dis eintlik, dis 'n goeie punt wat jy maak, want baie wat nou in wêreldbeker gepraat word oor is hoe sleg Australian rugby is, hoe sleg die rugby is onder, en jy weet, ons rugby begin by club rugby. Ja. En ek het gisteraand vir Naas... Dit was die kern van ons rugby. Vir Naas gehoor, en hy praat oor die feit dat die Currie-beker nie, because the Currie, and he's got a hell of a point, because he says, the Currie-beker, it's only worth to us. So New Zealand is not worried about the Currie-beker and all of that, and that's why the importance of because international rugby has just gone so big and so big. So you see 90% of the players
Literally, they play a couple of games, but then they're playing international rugby. And so what he is trying to say is that, we still have to maintain that Caribe. Want die Caribeker was amper, onthou jy laas jaar, hulle het gepraat oor, miskien gaan het nou, hulle gaan het nou stop en alles. Maar het is so belangrik dat het begin by Diggers, dit begin by Rodepoort, Union, alle clubs, Malelaan, Komati Poort. En weet jy wat nie, Arnaldo, dit sê ek nou vir jou is die kernprobleem met rugby in die algemeen. Want ons het toegelaat dat daai allerbelangrike vesel van rugby is nou geërodeer. Ons het nooit besef hoe geweldig belangrik plaaslike rugby is vir die maar vir enige sport. Het begin by school en dan gaan op en then it's clubs and then you move on. Hierdie wat hier gebeur bepaal die krag van die boer. 150% is wat Randall Pillay vir my gesê. Ek was met Randall en hy sê hy was hier op skool by Valencia. By Valencia se sokkerspan, Satliek, hulle het even rugby gespeel, het alles. Hy sê they do not even play a sport. He says, how do you go to school as a child and not play sport? I mean, we were drilled. That was the beauty about going to school. That's why I went to boarding school, so I didn't have to go. Hey, kom ons gesels oor daai cricket. Okay, cricket. I was standing away from it, but yeah. I did mention last week that it's not that's not the worst thing that can happen if we lose. What I do believe is we've got a hell of a hiding. And I mean, not believe, I know. We've got a hell of a hiding, which they should have used that game as a unbelievable training game. So they went into it. No, man, if you go out, you still would have gone out for 100 and whatever. But how did it happen? They got a brilliant bowling attack. You can do what you want. But so brilliant. No, they got a brilliant bowling attack. But that's not the issue. The issue was we went into their bowling attack being too passive, being too defensive. You start at 6.7 runs and over. You can't go one run, goes 4 runs, then wicket. Do you understand? They were just playing on the hard foot. But look, let's be honest. The World Cup this season, if you win that coin toss, jy het 'n hell of a advantage. Ek het gesien met al die spanne. Ons het tweede teen Nederland gebed, ons het verloor. Ons het nou tweede gebed teen India, ons het verloor, jy verstaan. Dit is daai coin gooi. En het ons as ons dit byvoorbeeld maak tot die eindstryd toe, wat waarskynlik teen Indië sal wees. Maar ek sê want ek dink nie ons het nog ooit van ons choker status afstand gedoen. Ja, maar ek dink gister is die choker status verby en dit is wat ek gesê het. Rather choke now in the 9 games than choke in the semi-finals or the final. Okay, maar kom ons kom teen Indië en dan in die eindstryd. Het ons die draaiers vir daai pitches daar. Het ons die span gehad teen New Zealand in die wêreldbeker. Ons het 'n span gehad, etc. The final is a whole different kettle of fish. Don't worry about what happened yesterday. Miskien is dit 'n rude awakening. Nou moet hulle terug na die drawing board toe gaan. Hulle moet check en sê, hoekom het ons verloor? Nou sê die mense, India is peaking. India is not peaking. You don't go into a World Cup and decide that you're going to peak. You know what I mean? You peak before, you get ready for the tournament, you build to the tournament, and during the tournament, you start getting ready for that semi-final and the final. India is a great side. It says it for itself. They're undefeated in the World Cup. The only thing is, we have to find a way to beat them in the final. And that's it. Finished. Because right now, I don't think, if our batsmen are on form, the only way I can see it is if we can outbat them. Do you understand? Because but how? Because they've got batsmen, they've got bowlers, bro. Nobody even batted, let alone outbat. Maar het jy die passie gesien? Die JJ, hy wil hê dat hulle TMO toe gaan, wat ook al, want hy het gesê dis uit. Ek het gesien straight away dis uit. Genuine. Ander kommentaar sê nee, dit mis hom dude, you could see that thing was out. Hy het so met sy kaptein gefight. Nee, hy het gesê ek soek hy ding en hy het reg gedaan. Dan druk hulle maar. Die kaptein was nie eens genuine about it. Jadeja got 5 for 28 or something like that. Jansen,
9.4 overs, something like 94 runs or it was crazy. Everybody, ons batsmen het nie opgedag nie en ons bowlers het nie opgedag. Maar wie was daar? What do you mean, wie was Wie is die ouens wat daar gespeel het? Yes, nee, hulle het nie ek hoor wat jy sê, maar they didn't come, something happened yesterday. I don't know what the hell, I can't answer it, but I still maintain, I think it's a good thing. I think it could be good for us. Die semifinals, eerste speel vierde en tweede speel derde. So ons gaan definitief, en our run rate, ons was so, we're gonna make it on run rate. Hulle het ons run rate geklap na 1.34 from 207, down to 134. So nou, as die ander twee spanne nou inkom, miskien is jy derde, miskien is jy vierde, dan speel jy weet, you don't want to play India again. Dis my goeie vriend Arnaldo Paulo, hy is die eienaar van Abiga Roadhouse hier in Nelspruit, dis die man saam met wie ek braai, dis die man saam met wie ek paar drankies maak en rugby gesels en sport gesels, dis die man wat die lekkerste oor sport kan gesels, wat ek al ooit in 'n lang tyd gehoor het. Dankie dat jy vir ons tyd maak, my Altyd bra. 'n plesier. George, stop by Abiga Roadhouse hier in Nelspruit en in Malelaan. Henk sê, daar's 'n aarddrillinge hier in Randfontein. Ek sien, hy sê daar hulle het 'n aardskuddingkie daar gehad. Ek dink dit was net wanneer ek gesit het. En nou het Henk Swanevelder ook 'n trill in sy... Kom by, Arnaldo. George. Have a lovely day. Cheers, man. Nou ja, ek kon dit stylvoller gedoen het, maar nou ja. Ek weet nie. As hy, man, dis lekker gewees, ons is die einde van hierdie program, net vinnig, voordat ek Koebaai sê. Nee, ek moet Colin se brief lees. Colin se brief, hier kom Colin se brief, ekskuus. Hier kom hy, ek sluit af met Colin se brief, en dan net gou 'n stukkie nuus wat ek met julle moet deel, as jy kan sien om nog so 5 minute te sit, en hier kom Colin se brief. Hi Sakkie, soos jy gister, is ek ook nie baie lus om veel te sê oor die klomp makmoegoes na die minister van Finansies se abortiewe mediumtermyn begroting nie. Maar na ek so bietjie gedink het, moet 'n mens seker in 'n stadium begin toegee, die klomp werfetters is nie heeltemal so dom soos ons dink hulle is nie. Vat nou met daai bedrag van 33,6 miljard rand wat vir die armoede toelaag op sy gesit word. Doen die sommetjies mooi en jy sal agterkom, het vat 'n mens tot lank na die verkiesing aanstaande jaar verby is. Ontleed dit verder en dit beteken 8 miljoen mense sal afhanklik wees van die R350 almoesie tot Maart 2025. En dit gaan almal mense wees wat ouer as 18 is. Met ander woorde, mense wat geregtig daarop is om te stem. En daai een snaar kitaartjie gaan hard en duidelik getokkel word voor die verkiesing, dat ander partye die almoesie sal wegvat as hulle aan bewind kom. Alles dingetjies wat die klomp makmoegoes sal gebruik in die aanloop tot die verkiesing. En daai masjien begin gewoonlik op al sy silinders vuur 'n maand voor die verkiesing. Hou maar dop. Nee meneer, die ANC se slinkse klomp donders. Dit moet 'n mens toegee. Kyk maar hoe Cyril in die middel die afgelope maandag aand weer gebruik het om 'n verkiesingsfoefie kakpraat sessie onder die dekmantel van 'n beloofde vakansiedag gehou het. En dan rammel hy 'n klomp suksesse af waarvan niemand weet nie. Dis min dat ek met die EFF sal saamstem, maar ek dink Floyd Shivambu is nogal heeltemal reg as hy sê die MTBR is net die elite ter wille. Dit sluit natuurlik daai 55.000 staatsamptenare in wat reeds 'n salaris van 1 miljoen rand of meer per jaar verdien. Met ander woorde, teen die minimum van 1 miljoen rand per jaar praat jy van gemiddeld 83.333 rand per maand. In die privaat sektor gaan jy nie maklik daai tipe geld verdien nie. Maak nie saak wat jou kwalifikasies is nie. Daar word gereken daar's 1,2 miljoen kaderdiensamptenare wat na bewering aan die werk is tot voordeel van Suid-Afrikaners. Yeah, right. 48% van die amptenare se salarisskale wissel tussen 350.000 en 600.000 per jaar.
Kom ons werk op 'n gemiddeld van R450.000 per jaar, en dan kyk ons klaar na R270 miljard. Voeg daai 55.000 jaar miljonêers by, en ons kyk na 'n minimum van R325 miljard per jaar, net aan salarisse, terwyl 50% se salarisse, dis nou die wat nog nie R350.000 of meer verdien, nog nie eers bygereken is nie. Nee meneer, in die ANC Ethiopië is dit besig om geil te gaan, en dan wonder 'n mens, hoekom hulle so hard beklei om hulle eie gatte te beskerm. 'n Ander ding waaroor ek my gat ordentlik op 'n stok getrek het, is die berig wat ek ook vroeër van dese week raak gelees het, van die 417 amptenare wat geskort met volle salaris wat by hulle huis sit. Een van hulle is nou al vir 5 jaar geskort, en hy verdien 'n netjiese pakket van R4,7 miljoen per jaar. As iemand dit aan my kan verduidelik hoe sulke dinge werk, sal ek moer bly wees, maar jy sal mooi moet verduidelik. Slim genoeg om die grappie te snap is ek verseker nie. Maar wat? Fok hulle soos in heeltemal. Ek wil nog 'n bietjie bol praat. Sal dit daarom nou nie absoluut bevange wees as ons Protea cricketspan ook vanjaar die wêreldbeker kan wen nie. Ek wil nie te opgewonde wees of klink nie, omdat die lot 'n mens al hopeloos te veel in die verlede teleurgestel het, maar dinge lyk glad nie onaardig so ver nie. Dit was nog net Australië wat daarin kon slaag om die dubbel te behaal toe hulle dit in 1999 reg gekry het. Hulle het byna daarin geslaag om dit in 2003 weer reg te kry. Maar toe het Johnny Wilkinson skepskop in die 100ste minuut van die wêreldbeker rugby eindstryd in Sydney die Wallabies se droom verydel. Engeland is natuurlik die enigste span in die wêreld wat al wêreldbekers in sokker, rugby en cricket kon wen. Maar oor daai een hoef ons nie bekommerd te wees nie. Daarvoor is Bafana hopeloos te kak. Maar kom ons hou duim vas vir die Proteas. Die groot toets lê Sondag voor teen Indië, dit het hulle nou natuurlik gedop, en dan het ons nog Afghanistan volgende Vrydag oor. Maar as ek die sake reg lees, is ons reeds in die halfeindstryd. Verloor ons beide die laaste 2 wedstryde, kan ons nie slegter as derde eindig na die groepsfase nie, en dan is dit net die semies en die eindstryd wat oorbly. Ek hoop ook iemand sal probeer om iets te doen, om Quentin de Kock te probeer oortuig om daarom nog 'n rukkie aan te hou, om eendag cricket vir ons te speel. Met sy 400-talle tot dusver by die wêreldbeker toernooi, is hy aan die brand en dit wys hy nog baie cricket in hom oor. Hy het ook al klaar gespeel met Jacques Kallis se rekord by die wêreldbeker toernooi. Kallis het in totaal 485 lopies by 'n wêreldbeker toernooi aangeteken, en Quinnie staan al op 545 lopies, en hy het die potensiaal nog 4 beurte oor, om nog baie lopies te jaag. Op 30 word hy eers 31 op 17 Desember, het hy verseker nog 'n wêreldbeker toernooi in hom oor. Sal dit nou vir jou 'n ding wees as ons die cricket wêreldbeker ook kan wen, deur in die semies met 1 paadjie, en dan in die eindstryd met 1 lopie te wen? Ondenkbaar, maar na die bokke se 1-punters is dit glad nie onmoontlik nie. Ons gaan eers weer volgende week kyk na platteland. Al die koerante hardloop nog hard met die bokke se oorwinning, en ek wil nie dinge nou spoil met hare en derms nie. Geniet om sakband, ons praat, dis Colin Hofmann wat so vir ons skryf. Baie dankie Colin, dat jy elke week vir ons tyd maak, en so bietjie jou manier van dink oor die nuus en sovoorts met ons deel. Colin natuurlik 'n oud joernalis, wat nog steeds deesdae 'n rubriek skryf en hom besig hou met 'n boek en sovoorts. Baie dankie Colin daarvoor. Dit bring ons aan die einde van hierdie program vir vandag, mense. Ek het lank gaan nadink hierdie naweek veral. Ek gaan die geselsprogram laat val. Ek het mooi gaan sit en dink daaroor. Dis 'n nuuskanaal hierdie. Ek wil eerder my aandag vestig op dit wat nuus is.
Ek het wel egter 'n alternatief wat ek vandag mee gaan begin. Dis een wat ek al verlede jaar probeer het, nie suksesvol reg gekry het nie, maar ek dink ons is nou reg vir hom. Ek gaan 'n nuwe program, wel 'n nuwe ou program, in die middag tussen 1 en 2 begin. Dit sal ook 'n regstreekse program wees met 'n nuusbulletin en so klein 'n paar nuusbrokkies, los nuusbrokkies, maar dit gaan fokus op 'n spesifieke, die grootste deel van die program sal dan fokus op 'n spesifieke nuusstorie, waarin ek sal kyk op watter maniere ons 'n spesifieke saak kan benader en bekyk, en dit gaan tussen 1 en 2 in die middag wees, met 'n nuusbulletin en dan 'n bespreking van hierdie spesifieke saak. Ons is immers 'n nuuskanaal. Ek hou die naam Nuusfokus soos wat ek dit aanvanklik beplan het, en dit sal van vanmiddag af, elke middag tussen 1 en 2, sal die program opwees. Ek hoop dit geval van julle, kyk maar daarna, maar ek dink dit gaan 'n beter roep wees as om te probeer. Kyk, ons is nie 'n CV nie, ek het lank gaan nadink hieroor. Ons is nie 'n RSG nie, ons is 'n nuuskanaal, ons is Nuuspod. En ons fokus op nuus, nie op allerlei goetertjies nie. Fokus op die nuus. Groetnis. Alle heil en seën. Steek hom stinkie. Ons praat vanmiddag met mekaar. If your country and your people are under attack, you will do whatever it takes. Die huidige projek kan dit nie so voortgaan nie. Hulle is daar om die land te besteel. Gee my een voorbeeld van 'n minister wat nou 'n minister is wat aangekla is. Ek wil hê dat Suid-Afrika moet werk en dat almal moet 'n toekoms van geleentheid en veiligheid kry. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod.